ek doen dokkigins en jy kyk na my robot. Dis oneties. Daar is nie meer tyd nie. 2 dae. 48 uur, dis al. Ek moet met Tracy praat. Tracy, is die probleem? As jou net kan gerusstel, net tot dat die dokumente teken. Nee. En wat moet ek met 'n klomp lawyers doen? Hulle kan jou help om jou dogter terug te kry. Sê jy die kind omgekoop nie? Ek het dalk net casually genoem dat as sy pa vra, moet hy sê hy hou van my. Julle gaan gereeld my kom kuier as ons baba eers al is, dan wys ek die kaap vir julle. Sy is eintlik 'n vreemdeling. Ons ken haar skaars. As jy nie seker is hieroor nie. Ons hou van mekaar. Ons wil dan saam wees. Is dit nie genoeg nie? Ek sal help om my ou op te spoor. Hoe gaan jy dit regkry? Oh, my oupa was 'n speeder in die polisie, moord en roof, is in my bloed. Hulle bespreek nie binneland aangeleenthede. Wat weet jy van die merger af? Is dit waar dat hulle van die personeel wil afdank? Wat presies is jou probleem met my pa? Ek dink hy's oneerlik. Sy is die enigste een wat nie deur haar pa se kerk is nie. Kom ons hou dit maar so.